Baie, luister mooi, baie het saam met ons gaan slaap. Maar min het saam met ons opgestaan. Baie het saam met ons uitgegaan. Maar min het saam met ons teruggekom. So vir julle wat nog my boodskap luister, vir julle wat my boodskap kan hoor, daar is genade nog die kant van die graf. Daar is nog 'n kans om die Here 'n kans te gee in jou lewe. Van na die dood is daar nie meer kans nie. Dit is die genade van die Here wat jou nog wakker gemaak het, wat jou nog beskerm het om hom 'n kans te gee in jou lewe, omdat hy omgee vir jou, omdat hy lief is vir jou, omdat hy jou nog wil gebruik. Dis hoekom hy jou nog aan die kant van die lewe hou. Maar die uurglas is besig om leeg te loop, my vriend. Môre is beloof vir niemand nie. Maak vandag haas om die Here Jesus 'n kans te gee in jou lewe. Bekeer, my vriend.